Goed, ek gaan dit so prakties as moontlik verduidelik soos ek dit vir myself verstaanbaar gemaak het en toe ek hierdie vraag gehad het. So ons is een met God. Sy gees is ons gees. Dis die gees wat in ons is. En as ek moet sê, so van die mens, die gees is onvernietigbaar. Ons leef al van die begin af en God is die begin. Waar het hy begin? Niemand weet nie. Waar is hy? Niemand weet nie. Almal het spekuleer maar. Maar ons is deel van hom. Ons gees is deel van hom. Om 'n praktiese voorbeeld te neem. As ek vandag, ons is 10 mense, elkeen stap met 'n emmertjie in die see in en ons skep 'n emmer water en ons stap uit op die strand. As ons op die strand daai emmertjie daar het, nee, is die water wat in daai emmer is presies dieselfde water as in die see is? Ja, as jy dit toets, is dit 100% dieselfde water. Dis net in 'n ander houer en dit is apart van die see, maar dit is nog deel daarvan, al is dit net op 'n ander plek. Onthou nou hierdie konsep, ons kyk môre.